Goeiemôre. So groot is die voorreg weer eens vanoggend om u te groet in hy lieflike naam van Jesus. En baie baie welkom en ook baie goeiemôre aan u. Die opskrif van my boodskap is vanoggend: Ek wens ek het ook. En kom ons kyk bietjie wat die Here vir ons in stoor het vandag. Weet jy, as 'n mens jouself vergelyk met die rykes in die wêreld, of selfs net 'n vriend of 'n kollega wat meer as jy het, die persoon wat maarder of mooier gebou is as jy. Weet jy, ons val soms in versoeking en daardeur word ons soms ook jaloers. Of om jouself baie jammer te kry omdat jy nie dieselfde het as die ander nie. Weet jy, die Bybel spreek dit aan, of die Here spreek dit aan in die Bybel in 1 Timoteus 6 vanaf vers 6 tot 10, en dit sê die volgende: Maar die godsaligheid saam met vergenoegdheid is 'n groot wins. Want ons het niks in hierdie wêreld ingebring nie. Ons kan ook niks daaruit wegneem nie. Maar as ons voedsel en klere het, moet ons daarmee vergenoeg wees. Maar die wat ryk wil word, val in versoeking en strikke en baie dwaase en skadelike begeerlikhede, wat die mens laat wegsink in verderf en ondergang. Want geldgierigheid is 'n wortel van alle ewels. En omdat sommige dit begeer, het hulle afgedwaal van die geloof en hulself met baie smarte deurboor. Maar u, man en vrou van God, vlug weg van sulke dinge soos vergelyking. En weet jy, kom ons streef liewers na opregtheid en toewyding aan God in geloof, as ook liefde, volharding en minsaamheid. Die Here God het u uniek geskape. Daar is nie iemand wat 'n presiese weergawe van u is nie, in alles nie. Jesus het jou eerste geken. Wees genoegsaam met dit wat u bedeel is. Vind u rykdom in die Here, want dan is alles 'n wins. Ek laat vanoggend hierdie saak by u. Dit is soos die Here dit op my hart gelê het. Ek is pastoor Gary, brood en water, 5 minute woord, seëngroete, en weet net, Jesus weet presies wat u benodig. Hy vergelyk hierdie saak in Matteus 6, 26 tot 29, waar hy praat van die voëls van die hemel wat nie kan opberg nie. Hulle kan nie 'n skuur bymekaar maak nie. Hulle kan nie wegpak vir die maarjare nie. Maar elke dag sorg die Here vir hulle. Kom ons maak staat op dit waarin die Here ons elke dag voorsien. En ons is vergenoeg met dit wat ons verkry. Groete in Jesus naam. Amen.